Op hierdie Pinkstersondag kyk ons na ons achtste kernwaarheid van die apostoliese geloofsbelijdenis. Ek glo in die Heilige Gees. Daar die kort frase in ons belijdenis, ek glo in die Heilige Gees. En daarmee saam lees ons uit Esegiël 36 vers 25 tot 27 en ook uit Johannes 16. Johannes 16 daar vanaf vers 5. Eers Esegiël 36 vanaf vers 25 tot 27. Ek sal reinigingswater oor julle uitgooi sodat julle rein kan word. Ek sal julle reinig van al julle onreinheid en van al julle afgoderij. Ek sal julle een nieuwe hart en een nieuwe gees gee. Ek sal die kliphart uit julle lichaam uithaal en julle een hart van vleis gee. Ek sal my gees in julle gee en ek sal maak dat julle volgens my voorskrifte leef en my bepalings gehoorsaam en nakom. Tot sover het Esegiël dan ook Johannes 16 vers 5 tot 15. Johannes 16 vers 5. Jesus is hier aan die woord, hy praat met sy disippels. Hy sê, nou gaan ek na hom toe wat my gestuur het en toch vra niemand van julle vir my, waar gaan u heen nie? Maar omdat ek dit vir julle sê, is julle harte vol droefheid. Toch sê ek vir julle die waarheid. Dit is tot julle voordeel dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die voorspraak, die Heilige Gees, nie na julle toe kom nie. Maar as ek gaan, sal ek hom na julle toe stuur. En wanneer hy kom, sal hy bewys dat die wereld skuldig is aan sonde, en dat die reg aan my kant is, en dat die oordeel al gekom het. Die wereld is skuldig aan sonde, want die wereld glo nie in my nie. Die reg is aan my kant, want ek gaan na die Vader toe. Julle sal my nie meer sien nie. Die oordeel het al gekom, want die owerste van hierdie wereld is klaar veroordeel. Ek het nog baie dinge om vir julle te sê, maar julle sal dit nie nou kan begryp nie. Wanneer hy kom, die gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Wat hy sal sê, sal nie van homself kom nie. Hy sal net sê wat hy hoor. En hy sal die dinge wat gaan kom aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik, want wat hy van my ontvang, sal hy aan julle verkondig. Alles wat aan die Vader behoort, behoort ook aan my. Daarom dat ek gesê het, wat hy van my ontvang, sal hy aan julle verkondig. Ons gaan kyk na ons belydenis natuurlik oor die Heilige Gees en dan spesifiek albei hierdie teksgedeeltes ook voor ons oophou om daarop te fokus in die prediking. Ons bely, ons glo in die Heilige Gees. Maar wie is hy? Wie is die Heilige Gees? En hoe precies werk hy in ons lewens? Ons bely, hy is die Gees van God, die gestuurde Gees van God. Hy is die heilige derde persoon in die goddelike drie eenheid, in die goddelike wese. En ons glo, die Heilige Gees werk vandag in die harte van gelowiges. Hierdie twee groot gedagtes. Die gestuurde Gees van God, die heilige derde persoon, en hierdie Gees werk in die harte van gelowiges. Die Here Jesus beloof self hier in Johannes 16, dat hy sy Gees sal stuur. En hy stuur sy Gees natuurlik na sy hemelvaart. En Jesus sê dit, sou u opgemerk het hier in Johannes 16, hy sê dit om die disippels te troos. Hierdie vertaling, die 83 vertaling, noem die Heilige Gees die voorspraak, en is heeltemal reg, daar staan eintlik parakleet, soos ons in die vorige preek ook gehoor het, die parakleet, die een wat intree, die een wat namens ons praat, maar ons kan het ook hier vertaal met die trooster. Die Here sê, as ek opgevaar het na die hemel, dan stuur ek my trooster. Dit is by name wat die Heilige Gees doen, hy is die een wat troos, en die disippels hier, sy harte is vol droefheid, want hulle hoor die Here Jesus gaan weggaan. Hulle is bang, hulle is alleen, hulle het troos nodig, maar hulle het troos nodig nie van enig iemand anders nie, hulle het troos van die Here Jesus Christus nodig. En dan sê die Here Jesus Christus, maar ek sal julle troos, ek sal julle troos met my Gees. Het is voordelig dat ek weggaan, want dan kom hierdie trooster om by julle te wees. Hy sal julle droefheid aanspreek, hy sal julle eensaamheid aanspreek, die eensaamheid en die droefheid van hierdie disippels wat hier met Jesus praat, maar natuurlijk ook die droefheid en die eensaamheid van elke gelovige, ook ons broeders en sisters, ook ons het die trooster, die groot trooster. Dis hierdie Gees van God,
die gestuurde gees van God, specifiek gestuur om te troos, en het is hij wat ons nood aan die Vader opdra. Het is hij wat ons droefheid aanspreekt. Die van u wat ook ons bybelstudies in die ochende, of althans dier die dag uit Romeine volg, u sal weet hoe daar in Romeine 8 staan, die gees staan ons in ons zwakheid bij. Ons weet niet wat en hoe ons behoort te bid nie, maar die gees self pleit vir ons, met versigtinge wat niet verwoord kan worden. Hoor jy die gedachte van een parakleet? Hij pleit vir ons. Maar nou gaan Romeine 8 verder. God wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die gees is, want hij pleit volgens die wil van God vir die gelowiges. Ons hoef nooit te wonder of die Here ons dalk misverstaan ergens nie. Gebeur ons baie keer as ons bid, dan voel ik het nie die woord om te bid nie, ek is net eindelijk stil voor die Here, ek is eindelijk totaal en al versla, of ik voel eindelijk totaal en al en ek weet niet wat om te bid nie, ek weet niet wat om te sê nie. Of als ik bid, dan voel ik die woorden wat ik hier sê, is woorden wat niet pas bij wat ik eindelijk wil sê nie. Gaan die Here my mis, verkeerd verstaan, gaan al misverstand wees, misschien kom iets verkeerd oor, mijn gebed klink net verkeerd. Maar dus die gees zelf wat vir ons pleit, met versigtinge, met woorden wat niet verwoord kan worden. In ander woorde, ons hoef nooit te wonder, te twyfel, of die Heere ons dalk verkeerd verstaan nie. Sy gees vat ons gebede en bring dit voor die Vader, bring dit bij die voorspraak, bring dit bij die Heere Jezus Christus, zodat het volmaan neemlik is. En dan sê Romeine 8, God wat die harte deurgrond, die Heere wat jou hart ken, die Heere weet wat die bedoeling van die gees is. Die Vader verstaan die gees. Die Vader deurgrond ons hart, hy ken ons deur en deur. En die groot trooster pleit vir ons. Dis waarvoor die gees gestuur is, broeders en sisters. Dis wat hy in ons levens doen, dis wat hy in ons hart doen. Maar nou hoor ons ook, hierdie troostende gees van Christus is die gees wat heilig genoem word. En dis iets wat eindelijk so vir ons eindelijk maar net by ons voorbijgaan, is dit nie, as ons bely, ek glo in die heilige gees, dan is dit maar net 'n term wat ons aan gewoond geraak het. Maar kom eens kyk op net na die woord heilig. Troostende gees van God is die een wat heilig genoem word, en as ons gaan kyk in die Bybel, dan sien ons dat God self in sy natuur en in sy wese en in sy aard word God beskryf as heilig. Eindelijk nie net as heilig nie, eindelijk driemaal heilig. So hoor in Openbaring, daar staan heilig, heilig, heilig is die Heere God, die Almachtige, wat was, en wat is, en wat kom. Driemaal heilig. Godse heiligheid, dit dui op die feit dat hy geheel en al anders is as alles anders. God is gans anders. Totaal en al uniek, totaal en al verhewe. Maar het dui ook op die feit dat hy so suiwer is, perfek is, dat daar geen morele foute, sonde, boosheid in God is nie, niks nie, hy is heilig, maar hy is nie net heilig nie, hy is tot die derde graad toe heilig, so gans anders, so perfek is hy, die heilige God, en nou is daar verskeie tekste in die Bybel wat praat van die gees van God as heilig. Dit sê vir ons, die gees is van diezelfde stoffasie, as ons het so mag uit, as die Vader en as die Seun. Die gees is ook God, gans anders. En die gees is ook suiwer, daar's geen foute in hom nie, hy is heeltemal perfek, geen sonde nie. Die gees is die gees van God, die gees is God. En die van u wat ons bybelstudies volg hierdie week, weet ons het nou die afgelope paar weke gekyk na die geesteswereld, en ons het achtergekom dat daar baie bose geeste is, en demone is daar buiten, en duivelbesweerders, en al die dinge. Ons is bewust daarvan dat daar een geesteswereld is, definitief, en die Efesiërs sê ook, dat ons stryd teen die geeste is. Maar die gees van God is anders as al die geeste, want die gees van God is heilig, heeltemal
suiwer. Hy kan nie deel hê aan enige van die onsuivere geeste of enige immorele gees nie. Die Heilige Gees kan nooit vermeng met boosheid, met ongeregtigheid nie. As jy water en kookolie in 'n glas gooi, dan sal jy sien binnen sekondes skei die water in die kookolie en jy kyk die glas van die kant af, miskien het ons kinders dit al in wetenskap of ergens gedoen. Dan kan jy baie duidelik sien waar die water is en waar die olie is. Want die aard van die water is gans anders as die aard van die olie. Die twee bind nie met mekaar nie, hulle skei eenvoudig en hulle bly geskei, hulle kan nie met mekaar vermeng nie. Net so kan die gees van God soos water op geen manier vermeng met die olie van ongeregtigheid nie. Die aard van die gees is so gans anders. Gees is heilig. Die Heilige Gees in wie ons glo, is dan uit die aard van die saak ook gees. Die Heilige Gees. Hy is die Ruach van God. Een van die mooiste Hebreeuwse woorde in die Oud Testament. Ruach is die Gees van God. Hierdie Ruach van God is onsigbaar. En dis hoekom die Bybel verskillende beelde en metafore gebruik om die Gees te beskryf. Vooral die beeld van wind. Die beeld van wind word gebruik om die Ruach te beskryf. Nou, ek wil net hier terloops noem, broeders en susters, en u weet dit. Maar die Gees is nie in die wind nie. En die wind is nie die Gees nie. En u sien natuurlik, ek verstaan dit. Maar daar is heel wat sulke gedagtes wat ons hoor. Mense sal byvoorbeeld sê ons was by 'n geleentheid, 'n geesvervulde geleentheid, ons was by 'n kamp, ons was by 'n biddag, en terwyl ons so bid, terwyl ons so lees uit die Bybel, toe waai die wind. Die Gees was daar. Nee, geliefdes. Ons sal later meer hieroor hoor. Maar die Ruach van God is soos die wind in sy werking. Maar hy is nie in die wind nie en hy is nie die wind nie. Jesus sê byvoorbeeld vir Nikodemus, die wind waai waar hy wil. Jy hoor sy geluid, maar jy weet nie van waar hy kom. So is elkeen wat uit die Gees gebore is. Die werking van die Gees is soos die werking van die wind. Al is die Ruach van God onsigbaar, is hy onmisbaar. Jy verstaan? Onsigbaar, maar daar is 'n teenwoordigheid, daar is 'n krag, soos wanneer die wind waai, soos die Gees. En hierdie Gees van God, die Ruach, gee lewe en maak nuut. Psalm 104, en dis 'n preek vir 'n ander dag. Psalm 104 praat selfs van die Gees van God, wat elke dag die skepping elke dag die gelaat van die aarde nuut maak en lewe gee. Ja, hoe sal dit 'n mens se dag verander as jy so opstaan en jy dink, maar die Gees van God het vir ons 'n nuwe dag gegee. Vir ons alles nuut gemaak, maar nie te min, soos ek sê, 'n preek vir 'n ander dag. Die Gees maak nuut. Die profeet Esegiel sien 'n visioen van 'n hele dal vol geraamtes in Esegiel 37, ons kon dit nou nie lees vandag nie. En in Esegiel 37 sien hy die dal van bene en geraamtes. En dan sê die Here vir Esegiel, profeteer tot die Gees, profeteer mensekind en sê aan die Gees, so spreek die Here, Here, kom uit aan die vier windstreke o Gees en blaas in hierdie dooies, dat hulle lewendig kan word. Dit is die Ruach, wat van geraamtes lewende mense maak. En dit is hierdie Ruach van God, wat juis vir Jesus uit die dood uit opgewek het, so magtig, so almagtig, is die Ruach, die heilige Ruach van God, Romeine 8. Maar nou sou ons die fout kon maak, om te hoor van Gees, en te hoor van die Ruach, en jy dink die Gees is onpersoonlik. Dit sal 'n groot fout wees, broeders en susters, die Gees is definitief nie onpersoonlik nie. Die Gees het 'n persoonlikheid. As Jesus praat van sy Gees in ons teksgedeelte Johannes 16, dan verwys hy nie na die Gees as 'n dit nie. Jesus sê nie, ek gaan opvaar na die hemel en dan stuur ek dit vir julle. Ek gaan opvaar na die hemel, dan stuur ek my krag vir julle.
of je weet hierdie type New Age ideeën, ek gaan opvaar in die hemel, maar die universe sal met jou wees, iets in die lijn. Die heelal sal jou lei, absoluut te sner die gedagtes. Wat die Heere Jesus Christus sê is, as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. Dit is 'n persoon. Die Gees is nie net 'n lewenskrag nie. Hy is nie die universe nie. Hy is persoonlik en hy is die een wat mense tot insig bring. Want Jesus sê, as hy kom, as die Gees kom, sal hy die wêreld oortuig. Ons vertaling 83 sê, hy sal vir die wêreld bewys dat die oordeel reeds gekom het. En dis die werk van 'n persoon, om te kan oortuig. Dis die werk van die parakleet, wat insig bring, om iemand te begelei, dat hy van een punt waar hy niks geweet het nie, uiteindelik kom by die punt dat hy verstaan, dat hy oortuig is. Ons sal net nou meer hoor, die oortuigingswerk van die Gees. Maar dis 'n persoonlike werk. Dis nie net 'n gees nie, dis nie net 'n krag wat dit doen nie. En vers 13 van Johannes 16 sê ook, die Gees kan nie 'n onpersoonlike krag wees nie, want hy lei mense in die waarheid. Kan elektrisiteit jou lei in die waarheid? Dis 'n krag. Kan jy nie lei in die waarheid nie, die Gees lei in die waarheid, want hy's 'n persoon. En die Gees luister na Christus en sê vir die mense wat die Vader en die Seun sê hy moet sê. Vers 13, hy sal nie uit homself spreek nie, die Gees sal nie uit homself praat nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek. Hy kan hoor en hy kan spreek. In die Ou Testament lees ons selfs, dat die Gees bedroef kan word, die Gees kan hartseer word, en jy kan nie 'n krag bedroef nie, net 'n persoon. Die Gees luister, praat, lei, oortuig, en hierdie ruach van God, die Heilige Gees van God, is persoonlik besig om die boodskap van Christus, die krag van Christus, die blydskap van Christus in die harte van mense te werk, daar in te bring. En dis waarby ons tweedens wil stilstaan vanoggend, dat hierdie Gees van God werk in die harte van mense. Nou wil ek u graag wys op 4 aspekte van die Gees se werking in 'n mens se hart. Die Gees transformeer, oortuig, lei en verheerlik. Transformeer, oortuig, lei en verheerlik. In Esegiël het ons gelees van hierdie wonderlike eerste werk van die Gees, die transformasie wat die Gees in ons doen. Die Here se heilige ruach maak van ons iets totaal en al anders. Hy maak ons nuut, hy transformeer ons deur ons te reinig. Die Here sê vir Esegiël, ek sal reinigingswater oor julle uitgooi, sodat julle rein kan word. Ek sal julle reinig van al julle onreinheid en van julle afgoderij. In die Ou Testament maak die Here dit baie duidelik vir die volk Israel, dat daar baie dinge is wat jou onrein kan maak, ceremonieel onrein kan maak. As jy bijvoorbeeld raak aan iets wat dood gegaan het, of iets wat vuil is, op 'n spesifieke manier vuil is, of iets wat sondig is, verkeerd is, dan is jy onrein. Nou wat is onreinheid? Precies die teenoorgestelde van heiligheid. Heiligheid is God se gans andere wese, sy perfekte wese, sy sondeloosheid. Die presiese teenoorgestelde is onreinheid. En dis hoekom as iemand onrein is, dan beteken dit daar's iets dood, daar's iets vuil, daar's iets immoreel aan jou of in jou, so jy kan nie naby God wat heilig is kom nie. En jy kan nie naby sy aanbiddingsplek kom nie. Jy moet eers gereinig word van jou onreinheid. En om weer rein te kan word, het die Here verskeie reinigingsseremonies gegee. Wassingsseremonies. Dit het behels dat jy op 'n manier gewas word van jou onreinheid. Maar nou sê die Here vir die profeet Esegiël, ek sal reinigingswater oor julle uitgiet. En hy sal dit doen deur die Gees. Die Heilige Gees sal reinig. En hy sal nuwe harte gee, hoor Esegiël. Die Here sal vir die mense nuwe harte gee. Ek sal 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gee. Ek gaan die kliphart uit die liggaam uithaal en ek gaan 'n hart van vlees gee.
Je ziet, broeders en zusters, die Bijbel leert ons eindelijk dat jouw hart onrein is. Als je maar net onrein geworden het wanneer je aan iets doet raakt, dan zit één ding. Dan kan je gaan voor een reinigingsceremonie en dan is je reg. Dan is je reg voor God. Maar die Bijbel zegt, die probleem is binnen in jou. Die vuil, die dood, is in jou. Dis in jouw hart. So al die reinigingsceremonies van die Oude Testament moest heel tijd herhaal word. Elke keer als je aan iets onrein raak, of wat ook al gebeurt, dan moet je weer gewas worden, oor en oor. Want die reiniging van die Oude Testament is buitenkant. Maar dit kan niet transformeren. Nie. Reiniging van buiten kan niet die hart veranderen. Nie. Spreek niet die hart aan, nie. Spreek niet die probleem aan. Nie. Hiervoor stuur die Heere sy Heilige Gees in die hart in. Nie net in die hart in nie, hy gee een nieuwe hart. Hy gee een nieuwe gees. Want dis waar die transformatieproces begin. Iemand het een keer so gesê, die Heere sy weg is van binnen naar buiten. En dis so waar, het slaan die spijker op die kop. Die Heere sy weg, die Heere sy manier is van binnen naar buiten. Ons manier, die wereldse manier, die natuurlijke manier is ons denk. Als ik dingen aan mijn buitenkant gaan veranderen, mijn gewoontes of mijn optreden of wat ook al, dan kan ik dalk van buiten naar binnen werken, dan kan ik anders wees. Je gaat nooit recht komen, broers en zusters. Je gaat altijd mislukken. Je moet van binnen veranderd worden, anders zal jij nooit die verandering buitenkant zichtbaar zien. Het zal niet gebeuren. Nie. De Heer is een weg is van binnen naar buiten. Je moet een nieuwe hart krijgen. Je koort een nieuwe geest. En als die geest dan een nieuwe hart gegee het, dan stopt die transformatie niet daar nie, want hij geeft jou ook een wil om naar die Heere te luisteren. Die Heere sê vir Esegiel, ek sal my geest in julle gee, ek sal maak dat julle volgens my voorskrifte leef en my bepalings gehoorzaam nakom. Die Heilige Geest geef jou een nieuwe hart in jou binnenste en geef jou nieuwe eigenschappen. Hij herskep jou. Hij maakt je dode hart levend, zodat je de Heere wil dien. Zodat je de Heere zijn voorschriften wil volgen, zodat je voor hem wil luisteren. Dus hoe die geest je transformeert. Je ziet, hij moet van jou een nieuwe boom maken om goede vruchten te kunnen dragen. Een goede boom maken om goede vruchten te dragen. Ons probeert baie keer om die vruchten te veranderen aan een mens, maar die boom blijft diezelfde. Als een boom vrot is, is hij vrot. Hij draagt niet vrucht nie. Die geest moet voor ons een nieuwe wil gee. Hij moet ons niet maken zodat die goede vrucht kan uitkomen. Zodat hij die goede vrucht in ons kan bewerken. Die geest reinig ons, gee nieuwe harten, maak het ons vir die Heere wil luister. En dis waarvan die Heere Jezus met Nicodemus praat. Dis die transformatie van boe af. Dis die wedergeboorte. Dis wat die geest in ons doen. En dis waarvoor die Heere sy heilige ruach stuur, om my en jou te transformeer, om ons te reinig aan die binnenkant. Behalwe vir die transformatie is die geest ook die een wat oortuig. Dis het tweede werk van die geest. Jezus sê in ons tekstgedeelte, Johannes 16 vers 8, wanneer die geest komt, zal hij bewys dat die wereld schuldig is aan zonde. Hij zal oortuig. Het jy al ooit so gedink oor die Heilige Geest? Dat die geest die een is wat mense oortuig van hulle sonde. Dat die geest die een is wat mense oortuig dat die oordeel van Christus al aangebreek het. Maar wacht een bietjie. Is die geest niet die een wat mij genees nie? Is die geest niet die een wat voor mij ervaring gee nie? Is die geest niet die een wat voor mij een woord gee nie? Is die geest niet die geest van maanskyn en rose nie? Die geest oortuig van sonde. So ruk gelede was Rian Swiegelaar een paar keer in die nuus geweest. Ik weet niet of jy die verhaal kan onthou nie. Swiegelaar was een van die stichterslede van die Satanische kerk in Suid-Afrika. Op een stadium het hy een video gemaakt, video uitgestuur op sy sociale media, waarin hij erken, waarin hij vertel, dat hij in een satanische ritueel voor Jezus ontmoet het.
Nou, sonder om in al die besonderhede in te gaan, die punt is, na die ritueel, nadat hy Jesus tegemoet gekom het in die ritueel, is hy nie meer een satanist nie. Hy sê, Swiegelaar sê, hy het tot bekering gekom, hy is nou een Christen. En uit die aard van die saak het baie Christene hieroor baie blij geraak. Natuurlijk, maak geen fout nie, geliefdes, die Heere red sataniste. Dit is nie vir hom een probleem nie. Maar baie Christene was skepties oor Swiegelaar se bekering. Is Swiegelaar nie miskien nou gevaarliker as ooit nie? Selfs gevaarliker as toe hy satanist was nie. Want hier is een van die probleme met Swiegelaar se verhaal, sy bekeringsverhaal, is die feit dat daar nooit by hom 'n erkenning was van sy verlorenheid en sy sonde nie. In elk geval nie in sy eerste video's nie. Hopelijk het dit al verander. Swiegelaar het inteendeel nie sy sondes bely en erken en sy verlorenheid erken nie, maar hy het genoem hoe Jesus eintlik sy homoseksuele leefstyl goedkeur en hoe Jesus in liefde vir Swiegelaar aanvaar in sy sonde. Nou vraag ek vir u, is dit 'n oortuiging van die Heilige Gees? Beslis nie. Want die Gees van God is heilig, soos water en olie, kan die Gees van God nie vermeng raak met die onreg van 'n mens nie. Die Gees kom nie om jou te oortuig dat jy reg is in jou sonde en daar kan bly. En die Here aanvaar jou en jou sonde sommer net so en jy kan net so bly nie. Dis nie 'n oortuiging van die Gees nie. Wat die Gees doen, is hy kom bewys vir jou dat jy 'n redder nodig het, juis omdat jy 'n sondaar is. Die Gees moet 'n mens oortuig hiervan, broeders en susters, anders gaan jy hom nie glo nie. Niemand van ons gaan glo dat ons 'n sondaar is, dat ons redding nodig het nie. Die Gees moet jou kom oortuig. 'N diepe besef dat ek getransformeer moet word. Ek kort 'n nuwe hart. Ek moet gereinig word, daar is iets vuil in my, daar is iets dood in my. En as die Here dit nie verander nie, is ek verlore. Dis die oortuiging van die Gees. Wil jy weet of die Heilige Gees in jou werk? Ondersoek jouself en vra. Vra hierdie vraag. Is ek oortuig van die feit dat ek sonder Christus geheel en al verlore is? Is ek oortuig van die feit dat ek 'n saligmaker nodig het? As die Heilige Gees in jou werk, dan sal jy soos die melaatse voor Christus val en kniel en maar net uitroep, Here, as u wil, kan u my gesond maak. Dis die oortuiging van die Gees. Dis 'n werk van die Gees. Die Gees oortuig. Die Gees is ook gestuur om 'n derde werk te doen, om ons te lei. Jesus het gesê, wanneer die Gees kom, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Nou moet ons die konteks hier onthou, want die Here praat met sy apostels. Hy sê vir hulle, die Gees sal julle in die waarheid lei. Onthou die apostels, die disippels, soos wat hulle hier staan in Johannes 16, het nie 'n Bybel gehad soos ek en jy nie. Inteendeel, die Here het die Gees gestuur om hulle te inspireer, sodat hulle die Nuwe Testament kan skryf. Dis hoekom hierdie mense so hartseer is. Daar is 'n groot droefheid. Wat moet hulle nou doen? Jesus gaan weg. Maar die Here sê, ek stuur my Gees vir julle, om julle in die waarheid te lei. En dan sê hy ook, wat die Gees sal sê, sal nie van homself kom nie. Hy sal sê wat hy hoor. En hy sal die dinge wat gaan kom aan julle verkondig. Dis hoe die Nuwe Testament, dis hoe die apostels weet wat gaan kom. Dis hoe hulle weet wat waar is. Dis hoe ons kan sê, maar hierdie is die geïnspireerde woord van God. Want dit is die Here se Gees, die gestuurde Gees, wat die apostels geïnspireer het, gelei het in die waarheid. Nou het ek vandag 'n volledige Bybel. Die geïnspireerde waarheid van God. Ekstra boeke is nie nodig nie. Ons het 'n geslote kanon. Die inspirasie van die Gees het gewerk in die apostels. Nou is dit die waarheid waarin die Gees ons lei. Die Heilige Gees lei my en jou in die waarheid van die woord. As jy deur die Gees getransformeer is, en jy is deur die Gees oortuig van jou sonde,
dan jy ook die Gees nodig om jou te lei tot bij die voeten van Christus. En daarvoor het jy die waarheid van sy woord nodig. Maak op jou Bijbel, lees, die Gees sal lei. Nou kom ons bij die laatste aspect van die Geestse werking, hierby sluit ons af vanochtend. Ons het gehoor, die Gees transformeer, oortuig en lei. Maar laastens is die Gees ook altijd werkzaam om Christus te verheerlik. Jezus het gesê in vers 14, hy, dis die Gees, sal my verheerlik. Hoekom Jezus? Want wat hy van my ontvang, sal hy aan julle verkondig. Dis hoe Christus verheerlik word deur die Gees. Die Heilige Gees het nie sy eie agenda nie. Die Heilige Gees het nie sy eie verhaal nie. Die Heilige Gees pas nie sy verhaal aan by elke persoon nie. Die Gees het nie dubbelstandaarde nie. Die Gees het hierdie een enkele werk om Christus in ons te verheerlik. Daarvoor is hy gestuur, die Heilige Ruach, om ons so nie te maak dat ons Christus verheerlik. Verstaan nie dit, broeders en sisters, die Gees sê nie sy eie goed nie. Die Gees is gestuur om die woorde van Christus aan mense te bring. Baie mense vergeet hierdie werking van die Gees of verstaan dit nie mooi nie. Ek dink baie keer, die Heilige Gees is daar om my te genees, om vir my krag te gee, om vir my een woord te bring, om vir my een unieke ervaring te gee. Dit is mensenverheerliking. Dit is nie waarvoor die Gees gestuur is nie. Daar waar jy Christus se woorde hoor, daar waar jy Christus se werk sien, kan jy maar weet, daar is die Gees. Want die Gees werk daar waar Christus verheerlik word. Amen. Kom ons verenig deur die een Gees ook nou in gebed. Vader in die hemel, ons kom voor U as mense deur die Heilige Gees ook aangespoor is om te luister na U woord. En die van ons wat wedergebore is, ons ervaar ook in ons harte dat die woord van Christus in ons iets nie tot stand bring. Dat daar die hele tyd hierdie transformatieproses is en ons wil U dank, Here, dat U so deur die Gees in ons werk. Dat U vir ons nuwe harte gee, dat U ons rein maak. Dat U ons lei in die waarheid, dat U ons oortuig van die feit dat ons redding nodig het. Wil U toch nooit hierdie werk in ons stop nie. Maar wil U altyd in en deur ons werk, sodat Christus ook in ons lewe verheerlik sal word, totdat hy weerkom. Amen.